hoeveel vrienden het jy op Facebook? Hoeveel followers het jy op Instagram? Dalk 600 vrienden, dalk 1000 followers. Hoeveel van daardie 600 of van daardie 1000 ken jy regtig? Hoeveel van hulle is regtig vrienden? Hoeveel van hulle sal bereid wees om hulle lewe vir jou te gee? Of andersom, vir hoeveel is jy so lief dat jy jou lewe vir hulle sal gee? My naam is Nico Jeffer en ek is van die AP Kerk Kimberley. Vanoggend wil ek met jou gesels oor vriendskap en meer spesifiek oor Jesus wat jou vriend is. Nou, mens moet natuurlijk baie versigtig omgaan met een stelling soos hierdie. Want Jesus is nie een mens se maaikie nie, maar hy is jou vriend. Kom ons lees Johannes 15 vers 13 tot 15. Dit sê, groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknecht nie weet wat sy heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles wat ek van my vader gehoor het, aan julle bekend gemaakt het. Dus duidelik, Jesus is my vriend, en as jy 'n kind van die Here is, dan is hy ook jou vriend. Ek dink die ongemaklikheid om Jesus jou vriend te noem, kom van ervarings wat ons hier op aarde beleef. Iemand sê dalk, hy is jou vriend, maar hy is nie loyaal nie. Hy gebruik jou eindelijk net. Of jy sê dalk, jy is iemand se vriend, en dan moere oor moere, dan los jy daar die vriend, en val by die volgende populaire groepie in, en jy laat hom achter. En dit is glad nie die voorbeeld wat Jesus vir ons gee nie. Die vriendskap wat hy met jou het, is eindelijk hoe alle vriendskappe moet lyk. Dis die oorspronklike vriendskap. En daarna het ek en jy dit natuurlijk verniel, en dit is hoekom ons sien wat ons vandag sien. Ek en jy sê dalk ons is lief vir ons vriende, maar sal ons hulle met ons lewens beskerm? Jy sê dalk so, maar as die eerste skoot te klap, dan is jy die eerste een wat weghardloop om jou lewe te beskerm. Natuurlijk sal jy wil hê dat jou vriende tot jou redding sou kom, as jy in 'n gevaarlike situasie is. Maar het jy sulke goeie vriende? Het jy vriende wat so lief is vir jou? Dalk nie. Op Jesus se vriendskap kan jy reken. Hy is so lief vir sy vriende, dit is ek en jy, dat hy sy lewe vir ons gegee het om ons te red van die dood wat dreig om ons lewens te vernietig. Dis die vriend wat jy wil hê. Dis die belangrikste vriend wat jy ooit sal hê. En vir hierdie vriend het jy die hoogste respek. Jy doen alles in jou vermoë om te doen wat hierdie vriend van jou verwag. Hulle sê, vriende is belangriker as 'n familie. Nou as Jesus daar die vriend is, dan is dit beslis waar. En weet jy, al is Jesus al vriend wat jy het, dan is dit ook reg. Hy is die belangrikste vriend. En ons moet verstaan dat Jesus nie kom en jou smeek vir jou vriendskap nie. Nee, dis jy. Jy wil graag sy vriendskap hê. En ons weet uit ons tekst dat Jesus ons vriend is, maar kom ons lewe ook om Jesus se vriend te wees. En ek weet, dis nie maklik nie. Maar daar is ons daar die liedjie wat sê, wat 'n vriend het ons in Jesus, hy wat in ons plek wil staan. En dan die tweede vers het 'n reël wat sê, nêrens is 'n vriend getrouer, as hy wat ons nodig weet. Met 'n vriend soos die, het ek geen vyande meer nie. En kan ek ook my lewe vir hom gee, soos hy reeds vir my gedoen het. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons wil die loof en ons wil die prys. Dankie dat u vir ons 'n vriend is. Dankie dat u vir ons so lief is, dat u lewe vir ons gegee het, soos 'n ware vriend sal doen. Here, help ons nou so, dat ons hierdie beeld wat ons het van vriendskap, wat ons van u afkry, ook die wêreld sal inskyn. Ons vra dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen.